Kultiveer disippelskap. Johannes 13 verse 13 en 14 sê: Julle noem my meester en Here en julle sê dit tereg, want ek is dit. As ek, julle Here en leermeester, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. As disippels van Jesus vorm ons ons lewe op sy voorbeeld en verwagtinge. 'n Jesus-tipe lewe kom egter nie van self nie. Dit vra toewyding. Ons ontwikkel geestelike gewoontes, dissiplines om vorm daaraan te gee. Disipel en dissiplines kom van dieselfde woord af en gaan saam. Die een is die persoon, die ander is sy lewenstyl. Die lewe wat ons kultiveer is een van disippelskap. Die bogenoemde beteken dat ons lewe sal verskil van ander mense se. Ons leef met ander waardes. Ons kyk anders na dinge. Ons het 'n ander doel, 'n ander ritme. Ons sê nee vir dinge waarvoor ander ja sê. Ons gee nie om nie, want ons lewe die lewe van 'n disipel. Laat mense dink wat hulle wil. Ons het besluit om Jesus te volg. Kom ons bid saam. Waardige Meester, ander mense volg ander dinge, die wêreld se tendense, een of ander geestelike guru, hulle eie kop, maar ek volg U en ek draai nie terug nie. Help my nou om die lewe van 'n disipel te leef. Amen. Die Here seën jou.